tweede hier. So ook die verkenner, die jagter, allemaal wat hier voorbij is. Die zwervers, die dichters, die dromers. Allemaal het gekom, een weile vertoef en gegaan. Maar hij wat eerste was, het aan allemaal wat geblei het, die rijkdom van herkomst gegee. Sy hybridiese voordeskat het eindelijk thuis gekom. In Hollands, Frans, Khoisan, met twee belangrike woorde, kon die mense van die grond antwoorde kry. Mitsa, Marisa, Tinamasa. Alsjeblieft en dankjewel. Yacela, kwae, inkos. S'il te plaît, et merci. Kakopo, kialebo. Please, and thank you. Asseblief, en dankie. Die landskap het plaas geword. Party plase het dorpe geword. Stede selfs. Maar baie van hulle wat eers later gekom het, het gaandeweg vergeet. Hulle het vergeet om te onthou. Om te onthou hoe alles begin het. Om te onthou is die grootste ding. Want te midde en ten spuite van ons technologies gevorderde wereld, met al sy spanning en uitdagings, durf ons nooit vergeet dat ons nie op eie krag kan wortelskiet en gedei nie. En ons moet in daardie gees leef en werk saam. Ons verskille ten spuit. Ons moet mekaar in gedagte hou en met 'n oop hand lewe. Dit is immers die heel beste manier om erkenning te gee aan hom wat eerste hier was. Om as het ware te sê, asseblief en dankie. Hierdie geslote boek is my lewe, maar hoe blaai ek die blaaie om en terug? Deur te onthou, om te onthou waar ons vandaan kom en die pad vorentoe met grasie aan te durf. Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit.